die holpoot. 15 minute voordat die Aurora in die stilte van die versteekte baai, wat as hawe vir Amberstrand dien, vasgeneer het die ou dame die jong man vir oulaas na die kajuit laat roep. Is alles gereed, Lucien? Hy het geknik, terwyl hy 'n paar spierwit handskoene oor sy hande getrek het. Alles is op sy plek, madame. As ons lang genoeg kan vasmeer en niks onvoorziens gebeur nie, behoort ons te slaag. Sy het 'n wenkbrau gelig toe hy geglimlag het en op dramatiese wyse die handskoene oor sy handpalms glad gestryk het. Vooral als zij, hoe het u dit gestel, een gauwee uit die hemel is. Mooi, elegant, stijlvol terwijl zij subtiel jouw vertrouwen went, nee? Ja, als niks onvoorziens opduikt niet. Maar ik herinner jou weer, geen geweld niet. Niet voordat ik jou weer gezien het niet. Beloof mij dit. U het my woord, madame. Lucien antwoord met daardie bekende glimlag van hom. Kalm, selfversekerd en op so 'n manier dat mens nie heeltemal weet waar mens met hom staan nie. Als ons plan ontbloot wordt, gaan dit gevolgen hê. Jij weet wat die geruchten sê. Als die commandeur betrokken is, zal hij niet huiver om op te treden. Hij speelt niet volgens reëls niet. Later daardie aand, onder die sterre wat deur donker oop is tussen 'n paar wolke knipoog, het die ou dame langs die see gesit en gekyk hoe die branders in die romp van die katamaran breek. Haar hand het oor een poot van haar reisstoel gestreel, dieselfde stoel wat sy volgens spesifikasie laat maak het, en waarin sy tydens haar aankoms gesit het. Vir meeste het dit soos 'n eienaardige leksheid gelyk, maar vir haar was dit herinnering wat gestalte gekry het. Lucien het langs haar gekniel. Daar die stoel, dit was nog altijd zo een bietjie vreemd. Sy het die 4de poot geklop. 'n sagte klik. Die poot het oopgeswaai en 'n opgerolde stuk leer met inkmerke en graveerwerk wat met verloop van baie jare versag het, ontbloot. Die laatste stuk. Dit voltooi die kaart. Ja, mij oorleden mannen daar die holpoot uit een wijnvat gekerf. Ik volg die spoor van zij inhoud al meer dan 30 jaar. Lucien het die stuk sorgsaam oopgerol. Jij het mij nooit gesê hoekom niet. Hoekom hier die plek? Hoekom nou? Hoekom ik? Omdat zij hier is, die vrouw, die sleutel tot alles. En omdat, Lucien, jij is niet net deel van hier die plan niet. Jij is mijn kleinzoon. Ik was jong, hulle het die kind geneem. GC ik moest niet vragen niet. Ik het niet, maar ik het nooit opgehouden zoek niet. Daar is niet nou tijd om dit te bespreken niet. Het jij jouw bagage? Ik het ingepak wat ik 4 dag of 2 nodig het. Gaan dan. Die hemel gee jou wijsheid en kracht. Wees baie verzechtig. Onthou, een groetbeloning wag. Lucien aarsel, net vir 'n oomblik. Toe gaan hy sonder om terug te kyk. Op die see beweeg iets, 'n rimpeling wat nie by gety of wind pas nie. 'n Lae kreun kom uit die romp van die katamaran. Kaptein Sloan mompel iets en gaan sy sonkraglanterns na. Daar's 'n wese wat aan hierdie kus slaap, het hy vroeër vir Lucien gesê. Sommige noem dit 'n seemonster, ander 'n bewaker. Dit hang maar af van watter storie jy glo. En nou, onder die duining, roer iets. Iets ouds. Iets wat waaksaam kyk.